Goeiemiddag, baie welkom by hierdie Sabbatopening. Ek glo u almal het 'n woelige en 'n besige week agter die rug. Ons almal se weke is so besig en so woelig deesdae dat as dit nie so was nie, dan wonder ons wat het fout gegaan. Maar gelukkig is dit nou Sabbat, ons kan rustig in hierdie naweek ingaan en ons naweek begin met 'n tyd saam met ons Hemelse Vader. Kom ons sluit die oë voor ons begin. Ons almagtige Hemelse Vader, Here, U is 'n grote God, U is die enigste lewende God. Dankie dat U ons liefhet nog voordat ons U geken het. Dankie dat U U tyd saam met ons spandeer, al is ons ongeduldig, al is ons selfsugtig en trou draai ons rug op U. Dankie dat U steeds lief is vir ons en dat U steeds saam met ons op 'n Sabbat deurbring. Here, help ons om hierdie Sabbat tot U eer te deur te bring. Help ons om ons tyd nuttig te gebruik, om dinge te doen wat tot U eer strek. Here, ons vra asseblief om ons te gaan in hierdie Sabbat en help ons om kinders te wees vir U wat net tot U eer sal optree. Ons vra al hierdie dinge in Jesus naam alleen. Amen. Ons voorlesing hierdie week kom uit een van E.G. White se boeke, Die Meester se Onsterflike Rede. Ek gaan lees oor die stukkie van Matteus 5 vers 8. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek gaan begin. Die Jode was so nauwgeset oor seremoniële reinheid, dat hulle reëls 'n las geword het. Hulle was so besig om reëls en beperkings uit te dink en so bang vir uiterlike verontreiniging, dat hulle nie besef het watter vlek die selfsug en kwaadwilligheid op hulle siel gelaat het nie. Jesus noem hierdie seremoniële reinheid nie as een van die voorwaardes vir die toegang tot sy koninkryk nie. Die wysheid van bo is ten eerste rein, Jakobus 17 vers 3. Niks wat verontreinig is, sal in die Godstad toegelaat word nie. Almal wat daar sal woon, sal hier rein van hart geword het. Die mens wat van Jesus leer, sal 'n toenemende afkeer hê van onverskillige gedrag, onwelvoeglike taal en onbehoorlike gedagtes. As Christus in die hart woon, sal die gedagtes en gedrag rein en verfynd word. Maar die woorde van Jesus, salig is die wat rein van hart is, het 'n dieper betekenis, nie net vry van sondige begeertes en welis nie, maar opreg in die innerlike begeerte en motiewe van die siel, vry van hoogmoed en selfverheerliking, nederig, onselfsugtig en kinderlik. 'N Mens kan net jou eie soort waardeer, tensy jy die beginsel van selfopofferende liefde, wat die beginsel van sy karakter is, deel van jou eie lewe maak, kan jy God nie ken nie. Die hart wat deur Satan mislei word, sien God as 'n tiran. Meedoenlose wese, 'n selfsugtige karaktertrek van die mens, selfs die van Satan self, word aan die liefdevolle Skepper toegedig. Jy dink ek is soos jy, sê hy in Psalm 50 vers 21. Sy voorsienigheid word gesien as die uitdrukking van 'n eie matige, wraaksugtige natuur. So ook met die Bybel, die skathuis en van die rykdom van sy genade. Die heerlikheid van sy waarhede wat so hoog soos die hemele is en die ewigheid omvat, bly ongemerk. Vir die groot mensemassa is Christus self soos 'n wortel uit droë grond en hulle sien in hom geen voorkoms dat hulle hom sou begeer nie. Ons lees dit in Jesaja 53 vers 2. Toe Jesus onder die mense gewandel het, as die openbaring van God in die mens, het die skrifgeleerders en fariseërs van hom gesê, U is 'n Samaritaan, U is van die duiwel besete, Johannes 8 vers 48. Selfs die disippels is so verblind deur hulle selfsug, dat hulle traag was om hom te verstaan, wat gekom het om die liefde van die Vader aan hulle te openbaar. Dit is daarom dat Jesus as 'n eensame onder die mens beweeg het. Net in die hemel is hy werklik verstaan. Wanneer Christus in sy heerlikheid kom, kan die goddelose dit nie verduur om hom na hom te kyk nie. Die lig van sy teenwoordigheid wat lewe is, vir die wat hom liefhet, is die dood vir die goddelose.
Die verwagting van sy koms is vir hulle 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teenstanders verteer, Hebreërs 10 vers 27. Wanneer hy verskyn, sal hulle bid om verberg te word vir hom wat gesterf het om hulle te verlos. Maar alles is anders vir die harte wat gereinig is deur die inwoning van die Heilige Gees. Hulle ken God. Moses is in die skeur van die rots verberg toe die heerlikheid van God aan hom geopenbaar is en dit is wanneer ons lewe saam met Christus in God verborge is, dat ons die liefde van God kan aanskou. Hy wat reinheid van hart lief het, wie sy lippe aangenaam is, die koning is sy vriend, Spreuke 22 vers 11. Nou sien ons hom deur die geloof, in ons daaglikse lewe sien ons sy goedheid en medelye in sy voorsienigheid. Ons sien hom in die karakter van sy seun. Die Heilige Gees openbaar aan die hart die waarheid oor God en hom wat hy gestuur het. Die wat rein van hart is, sien God in 'n nuwe innige verhouding as hul verlosser. En as hulle die reinheid en lieflikheid van sy karakter sien, verlang hulle om sy beeld te weerspieël. Hulle sien in hom 'n vader wat verlang om sy berouvolle seun te omhels en hulle harte word met 'n onuitspreeklike heerlikheid vervul. Die wat rein van hart is, sien God in die werke van sy almagtige hand, in die skoonheid van die heelal. In die geskrewe woord sien hulle 'n duideliker openbaring van sy genade, sy goedheid en sy guns. Die waarheid wat vir die wyse verberg is, word aan kindertjies geopenbaar. Die skoonheid en kosbaarheid van die waarheid wat die wêreld wys nie kan sien nie, word gedurig geopenbaar aan diegene wat vertrouend kinderlik begeerte het om die wil van God te ken en te doen. Deur selfs die goddelike natuur deelagtig te word, kan ons die waarheid onderskei. Die wat rein van hart is, leef in die tydjie wat hulle op aarde gegin word, asof hulle in die sigbare teenwoordigheid van God is, en in die toekomstige onsterflike lewe sal hulle hom vry aangesig tot aangesig sien. Want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Dit lees ons in 1 Korintiërs 13 van 13 vers 12. Tot sover. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir hierdie wonderlike geskrifte wat U vir ons gegee het. Dankie vir die openbarings wat ons daarin kan lees en hoe belangrik 'n skoon karakter vir U is. Werk in ons harte en ons gedagtes dat dit skoon en rein sal wees en dat dit vol van U sal wees en nie vol van die wêreld se blink nie. Here, help ons om hierdie Sabbat ook aan U te wy en te vergeet van die wêreld en sy bekommernisse daar. Maar Here, seën elke een wat na hierdie voorlesing luister, seën elke een wat dit nie kan doen nie. Maar Here, pas U kinders op, die tye raak moeilik en vergewe ons ons sondes. Ons vra al hierdie dinge nie, ons het verdien nie, maar in Jesus naam alleen. Amen. Geseënde Sabbat verder vir julle. Totsiens.